Hallo almal, ons is baie opgewonde by 'n Afrikaanse aanbieding wat vandag vir ons aangebied word van LifeWave, maar deur Doria. Dis haar eerste keer en ons is so opgewonde om te hoor wat sy het om te sê. En ek is so trots op jou, Doria, dat jy hierdie stap gevat het en dit gaan doen. En ek weet almal wat hier is, ons almal skree vir jou en ons almal ondersteun jou, want ons weet dit kan baie intimiderend wees om die eerste keer so iets te doen, maar ek weet jy het ook so 'n passie vir hierdie produk en 'n passie om mense se lewens te verander. So ek weet hierdie gaan net ongelooflik gaan. So ek gaan gou-gou vir julle vertel van myself. My naam is Amanda Uys. Ek bly in Grootbrak op 'n plaas en ek doen die besigheid van die plaas af. En dis 'n groot voorreg om almal hierso te hê vandag. So wat met my gebeur het, my sussie Esmy het my vertel van hierdie plakkers en ek het gedink is 'n groot klomp nonsens. Ek wou niks hoor daarvan nie. Sy het begin met die plakkers omdat sy self gesondheids krisisse gehad het vir baie, baie, baie jare, grootste deel van haar lewe. Sy het begin daarmee, amazing resultate gehad, maar die oudste sussie het net gesê, dit is maar eintlik nonsens, ek wou nie daaraan geglo het nie. Ek het ook nie finansies gehad nie, so jy weet, as jy nie finansies het vir dinge nie, dan luister jy net na niks nie, want jy dink dit is nie vir jou moontlik nie. So ek het nie geluister daarna nie, maar dit was Januarie verlede jaar, Maart maand, het ons op 'n bootreis gegaan en ek het met 'n lekker geskenk teruggekom met die naam van COVID. En ek het baie, baie siek geword en 4 weke na die tyd kon ek nog nie uit die bed uitkom nie. En ek het op 'n stadium met my man gesê, kom loop net saam met my op die plaas, laat ek net uit die huis uitkom, want ek gevoel ek gaan mal word. En ons het 150 meter geloop, toe lyk het, voel het vir my of my hart uit my borskas uit wil klim. Op daai stadium, as ek grimering aangesit het, was ek uit asem gewees. En dit was nogal 'n baie vreesaanjaende plek om te wees as jy 'n entrepreneur is en vir jouself sorg, en jy kan nie eers uit die bed uitkom nie. Kan nie 150 meter loop nie. En Esme was toe baie bekommerd oor my en sy het vir my plakkers gestuur en ek het die Saterdagoggend die plakker, die X39, agter my nek geplak en aan die slaap geraak omtrent onmiddellik, vir 2 ure lank geslaap en toe ek daar wakker word, toe keer ek absoluut niks nie. Geen simptome nie, maar ek het nie gedink dis moontlik nie. Ek het net gedink ek het dis maar net 'n goeie slaapie gehad of iets, maar die res van die dag toe gaan dit goed nie. Sondag is ons toe vir die eerste keer kerk toe en ek loop stadig want ek is bang vir daai hartding en alles gaan goed en Maandag toe besluit ek, ek gaan net kyk of ek dalk 150 meter kan loop en op die ou einde het ek daai dag met my hond in die berge 1.5 kilos geloop sonder enige probleme. Ek het nog 'n foto geneem want dit was net vir my so amazing geweest. En 4 dae daarna toe ek op my horlosie kyk, toe het ek al 9000 tree geloop. En ek meen, wat moet mens nou sê anders as dit werk? En ek het begin mense plak in vrees in die begin. Nou is die vreesagtige ding om die eerste keer iemand te plak. En ek het net die een wonderwerk na die ander gesien gebeur en my lewe het verander in alle opsigte. En dis die wonderlikste ding vir my om mense te kan help en 'n verskil te kan maak in hulle lewens. En dit is hoekom ons hier so is. Nie een van ons wat hier aanbied is professionele sprekers nie. Ons is net mense wat omgee en ons is baie opgewonde daaroor. So nou gaan ek dit dadelik oorgee aan Doria om vir ons te vertel. Doria, hoe het jy betrokke geraak? Hoekom is jy opgewonde daaroor en hoekom het jy besluit dis wat jy wil doen? So vertel asseblief vir ons en dan gaan ons sommer direk daarna oorgaan in die aanbieding. Dankie Doria. Dankie Amanda, ek is so bevoorreg. Ek is deur 'n groot vriendin en 'n baie, baie, baie betroubare bron. My naam is Doria, ekskuus. My naam is Doria en ek is 'n ou Vrystater wie bevoorreg is om in Stellenbosch te kan bly. LifeWave het my pad gestap deur 'n baie betroubare vriendin vir wie ek baie respek het en vir wie ek baie lief is. En Margaret, wat op ons vergaderingkie byeenkoms vandag is, het my gebel en gesê, ek moet jou iets vertel. En ek het dadelik die potensiaal gesien. Ek het haar geglo van dag 1 af. Ek het net geweet, dis 'n ding waarin ek moet belê. Ek het nie 'n siekte gehad wat ek wou aanspreek, waarvan ek geweet het nie. Ek het nie 'n kwaal gehad nie. Ek is baie bevoorreg. En ek het dadelik begin plak. Die grootste ding wat ek kon sê wat dadelik vir my bevoorreg was, was baie beter slaap. Van die eerste aand af het ek het net so diep kon slaap. Maar wat ek wel kan getuig, wat 'n groot effek op my lewe gehad het, en ek het dit na die tyd eers besef. Ek kom uit 'n kankerfamilie uit. Ek is baie gesteld op jaarlikse toetsing en resultate wat teen die vorige jaar gemeet kan word, sodat ons kan sien gou-gou as daar dalk foute is en daar opgetree moes word. En so is ek 10 jaar by dieselfde borskliniek. So ek weet vir 10 jaar weet hulle presies wat is die toestand. Ek het 'n knop gehad wat my regtig baie bekommer het, omdat hy redelik groot is en met tye baie pynlik was. Ek het die 20ste November my eerste plakker kon gebruik. My afspraak by die borskliniek was die eerste week in Januarie. Ek is deur die standaard ondersoeke. Hulle kon niks fout vind nie, maar 'n rukkie later daarna toe ek my verslag kry, het die dokter genoem dat sy wil net vir my die goeie nuus meedeel dat daardie knop is kleiner. En ek het niks anders gedoen in 10 jaar tydperk nie. Ek het van November af begin plak na Januarie toe kon hulle vir my sê hierdie knop is kleiner en ek is baie dankbaar daaroor. Wonderlik, wonderlik. Okay, ons gaan begin met die aanbieding. Ek net gou al die knoppies druk aan hierdie kant wat ek moet druk, wat julle nou nie sien nie, wat my nou baie senuweeagtig maak. Gelukkig weet ek ons is almal vriende hierso, so is amper daar so. Daar sê, kan julle hoor? Light, an ancient form of energy that goes back to the dawn of time. For us, it all begins with the sun, the source of light and life for our entire solar system. Even Einstein concluded that everything we're made of contains light. All life originates with the sun through photosynthesis. Plants and vegetation collect the light, and all living creatures emit light. Humans actually emit infrared light, which can be seen with night vision devices. We've known for centuries that light has many effects on the body. LifeWave's phototherapy patches use light that can promote a general state of health and healthy activity unique to each LifeWave patch. Here's how the technology works. First, a patch is applied to specific points on the body. Where the patch covers the skin, infrared energy emitted from the body is reflected back into the body and then taps into the body's own natural flow of energy. LifeWave phototherapy patches promote an environment that enables the body to optimize its restorative energy and enhances your ability to live well without the use of harmful drugs or chemicals. To find out more, contact your distributor. LifeWave. Live long, live well. Dankie Amanda. So soos jy uit die plakker uit kon aflei en uit ons gesprekvoering al kon aflei, as die LifeWave familie bymekaar kom, kan jy eenvoudig net nie stil bly nie. Hoekom nie? Want die LifeWave plakker verhoog, aktiveer en herstel en die vraag word gevra, het jy al die LifeWave plakker gebruik? Ek wil vandag die vraag anders vir jou stel en ek wil vir jou vra, is jou gesondheid vir jou so belangrik dat jy jouself die grootste geskenk gee van die X39 plakker? LifeWave se vrywaring bepaal dat ons geen mediese toestand kan diagnoseer, behandel, genees of voorkom nie. Ons is elkeen uniek geskape, jou liggaam reageer anders, dis sal die resultate verskil. So wie moet ons bedank vir hierdie fantastiese produk wat ons vandag aan julle kan noem? LifeWave se produk, die X39, is een van David Schmidt se produkte op die mark. Hy is die wetenskaplike wat die CEO is van ons maatskappy en ook die uitvinder van die X39 produkte. Hy het alreeds meer as 200 patente geregistreer. Van die begin af het hy hom gespesialiseer in die omkeer van veroudering en dit beteken vernuwing en verjonging. So in 2008 het David sy aandag gefokus op stamselnavorsing. En hierdie produk waaroor ons vandag gaan praat, het 10 jaar sy studies in beslag geneem in sy proses van al die produkte wat hy bekend gestel het, 10 jaar net aan die X39 plakker en 'n volle 4,5 miljoen rand om hierdie produk op die mark te kan plaas. So ons het gepraat van die 200 patente. Wat dit beteken om 'n patent geregistreer te kan kry, dis nie sommer 'n hierdie prosedure nie. Daardie produk word onder 'n vergrootglas geplaas. En dit word regtig onderwerp aan intensiewe toetsing sodat hy die goedkeuring kan kry om dit as 'n patent te registreer. En alles wat gepaard gaan met die hele patentreg, doen asseblief moeite en gaan lees dit na op www.thisisitinfo.com wat verduidelik hoe dit alles ontstaan het. So, buiten die X39 plakker wat ons vandag oor gaan gesels, het David Schmidt vir ons ook 11 ander sekondêre plakkers beskikbaar gestel wat in kombinasie met hierdie plakker kan werk. So hoekom is stamselle vir ons belangrik? Hoekom wil ons julle, is ons so opgewonde oor hierdie hele stamsel ding in ons liggame? So almal van ons is geskape met selle. Ons het ontstaan uit selle uit. Stamselle is sulke unieke selle in ons liggame wat hulle in staat stel om hulle self te kan maak en om hulle self te kan hernie. En deur die proses van diferensiasie word hierdie selle ook verskillende ander selle wat hulle self kan meer maak in die proses van hernuwing. So stamselle is absoluut noodsaaklik vir die instandhouding van ons weefsel in ons liggame en as ook die herstel na 'n besering. So hoekom dan die X39 plakker en hoe bring ons dit in verband met stamselle? Ongelukkig is almal van ons in die proses van veroudering. En daarmee saam beteken dit dan, hoe minder stamselle jy het, hoe vinniger verouder jy en hoe stadiger herstel jy. Ongelukkig op die ouderdom reeds van 30 jaar begin daai stamselle minder en minder aktief raak. Soos in die helfte op 30-jarige ouderdom en op 60-jarige ouderdom is omtrent al ons stamselle dormant en werk dit nie meer effektief nie. So, hoe werk die X39 in die stamselprosedure wat ons nou of die stamselle in ons liggame om verjonging te kan bewerkstellig? X39 werk met 'n gepatenteerde vorm van fototerapie tegnologie. En die patent is nanokristal tegnologie. Nanokristal beteken net 'n baie, baie klein vorm van kristal. En daardie kristalletjie bevat niks wat skadelik is, wat medikasie, chemikalie of stimulante bevat nie. En niks van daardie plakker wat jy in aanraking met jou vel bring, word geabsorbeer deur jou liggaam of penetreer die vel nie. Dit werk bloot met die weerkaatsing van die infrarooi lig om dit te kan aktiveer. So hoekom is ons so opgewonde? Hoekom kan ons nie ophou praat nie? En hoekom is ons net, kan ons net nie stil bly oor hierdie produk nie? Die X39 moet jou so opgewonde maak, want weet jy, wat kan jy verwag as jy hierdie produk begin gebruik? Jy kan opgewonde raak oor verbeterde krag, verminderde inflammasie, wat beteken jy is dadelik gesonder. Inflammasie is die oorsaak van soveel siektetoestande in ons liggame. Wees opgewonde oor 'n verhoogde uithouvermoë, energie en 'n lewenskragtigheid. Helderheid van verstand is iets waarna ons almal smag. Die herstel van spier- en skelettoestande. Och, die wonderlikste ding, die slaap is 'n wondersoete ding. Sien uit na 'n verbetering in jou slaap. En dames, wees maar voorbereid om baie komplimente te kan kry op 'n verbeterde velvoorkoms. So in die gebruik van die X39 plakker kan jy regtig uitsien na optimale gesondheid en daarmee sluit ons in jou volledige fisiese, geestelike en jou sosiale welstand. Let net weer daarop dat ons geen behandeling, genesing of voorkoming van siektes kan diagnoseer nie. So, uitgevalle studies wat op thisisitinfo.com, soos wat ek voorheen genoem het, aangeteken is en wat vir almal beskikbaar is om te gaan lees, kon hulle vir ons sê dat ons kan verwag, wanneer jy daai plakker begin gebruik, dat reeds binne die eerste paar dae is daar 4000 gene wat begin herstel in jou liggaam. Ek het nie eers geweet daar is so baie gene nie. 4000 gene. Binne reeds 6 weke raak jou brein gebalanseerd en ons gaan dit bewys. Binne 3 maande verhoog jou kollageen. En kollageen is nie net belangrik vir ons naels en ons hare en ons vel nie. Dit is so belangrik vir ons hele liggaam se buig en knak en beweging. En binne 6 maande word jou hele hart jonger. So dit is nie teen veroudering nie, dit is verjonging. Daardie resultate van die brein wat ons kan bevestig nou met 'n topografiekaart is toetsing wat gedoen is en wat aangeteken is op This Is It Info. Die eerste foto wys van 'n 77-jarige dame en net om na die foto te kyk maak mens eintlik seer, want jy sien al die rooi, jy sien die pyn, jy sien die hiperaktiwiteit, jy sien die onsamehangigheid en al die inflammasie. En dit was voor gebruik van die X39 blokker. Reeds op 3 weke met die middelste foto, haal jy sommer asem as jy die foto sien, want jy kan besef daai brein is net soveel kalmer en die effek met geen inflammasie wat wys nie, maak dat sy net meer samehangend kan wees. En jy's op daai 6 weke, soos vroeër gesê, ag, dit lyk of jy vir die see kyk. Dis 'n kalmte en dis 'n rustigheid en dit is die effek wat die plakker op hierdie 77-jarige dame gehad het. Die gebruik van die plakker op hierdie persoon van wie die foto geneem is, wys dat al die inflammasie in die hele liggaam opgeklaar het en so ook in die volgende persoon se hande, wat ons altyd as so pynlik kan herleef. Kyk wat het met die inflammasie in daai hande gebruik met die X39 plakker. Die mans is altyd opgewonde, vrouens ook, oor die effek wat dit het op ons haargroei. En kyk hoe die hare gereageer op die plakker. En baie van hulle het ook genoem dat die hare wat teruggroei, selfs jou natuurlike haarkleur is. Daar is baie bekende sportmense wat ruiterlik ook gebruik maak van LifeWave se plakkers. Michael Phelps het Olimpiese medaljes, goue Olimpiese medaljes behaal in swem. En die volgende persoon wat die bekendste is, is David Beckham, wat van die plakkers gebruik gemaak het. So, hoe werk hierdie plakkers? Wat moet jy doen sodat jy ook so opgewonde kan begin raak? So, jy draai jou plakker 12 uurliks aan en 12 uurliks af. So sou jy argumentshalwe in jou dag se roetine dit goed dink om 8 uur in die oggend te begin met jou plakker, dan moet jy hom 8 uur in die aand afhaal sodat herstel en verjonging kan plaasvind. Dan gooi jy die plakker weg en jy plaas 'n nuwe plakker op en dit is jou roetine daagliks. Jy kan ook meer as een plakker op 'n slag gebruik. Nie die X39 nie, een is 100% voldoende vir wat se werking jy wil hê moet gebeur in jou liggaam, maar die ander 11 plakkers wat David ook vir ons beskikbaar gestel het, kan in kombinasie gebruik word met jou X39 plakker. Die enigste belangrikste ding wat van jou kant af wat noodsaaklik is, jy moet baie water drink en jy moet elektrolyte inneem. So, uit al sy toetsinge kan David vir ons sê dat hy graag voorstel dat ons op 'n 90-dae protokol te werk gaan. Dit beteken jy besluit jy gaan hierdie produk ten minste vir 90 dae gebruik om te sien wat is die optimale resultate wat jy in jou liggaam met jou situasie en jou toestand kan verwag. Onthou, ons verskil almal, so resultate gaan wissel. 'n Verdere aanbeveling wat jy kan doen is buiten die 90-dae protokol, beveel hy aan dat jy die produk gebruik 'n verdere maand vir elke 10 jaar van jou ouderdom. En dan is dit optimale werking. So ons liggame is almal, daar is mense wat van die eerste sekonde af onmiddellik vir jou kan sê, ek voel anders. Hier is nou dinge besig om te gebeur. Party vat 'n uur, party vat 'n dag, 'n week, maar weet net, daar gaan 'n verskil kom. So omdat ons liggame anders werk, kan resultate ook op 'n ander tyd in jou liggaam gebeur. So die mees algemene rede waarom mense dalk voel hierdie produk is nie vir my nie en dit werk net nie vir my nie, is omdat jy dalk nie genoeg ag gelê het op die aanbeveling wat hy sou maak, dat jy moet sorg dat jou liggaam nie hidreer nie. Bitter belangrik. Gebruik genoegsame waterinname elke dag en sorg dat jy jou elektrolyte aanpas sodat daar nie 'n hidrasie plaasvind in jou liggaam nie. Alles wat ek julle nou vertel het en nog meer, ons tyd is so beperk en ek is so opgewonde om nog baie te deel en baie te vertel. Doen moeite. Skryf dit neer. Gaan na ons webtuiste www.thisisitinfo.com en gaan lees net oor alles. Julle gaan opgewonde raak. So, dit is die eenvoudigste plakker. Dit is die maklikste ding om 'n agterkant af te trek en op jou liggaam te plak en dit begin werk. Dis hoekom ons so emosioneel is en dis hoekom elke keer as ons bymekaar kom, ons regtig nie kan ophou praat nie, want waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. En wat ek net graag wil bevestig is, David erken God as die groot wetenskaplike en hy gebruik die Bybelse kodering in sy produkte. So kom ons laat ons lig helder skyn en ons steek ander se lig aan en ons gaan verander die wêreld. Dankie Amanda. Oh, baie dankie Doria, jy het awesome gewees. Ek kan nie glo dis jou eerste keer nie. Dis regtig, jy maak ons sommer verskriklik opgewonde, selfs ons wat al daarop is. So ek wil gou-gou net vertel, ek was wat ons noem 'n one patch wonder, so ek het een patch opgesit, onmiddellike resultate gekry, maar omdat ek baie mense se stories gehoor het, het ek verstaan dat hierdie ding word net al beter en beter hoe langer jy dit gebruik. So ek het gou vertel wat verder toe met my gebeur het. Na so 3 maande, toe kom ek agter, maar nou begin ek heerlik slaap en my vel, dit het gevoel as ek room aansmeer, asof ek al klaar room aangehad het. Dit is asof my vel saturated is. Ek weet nie hoe om dit anders te stel nie. Dit is net vir my baie wonderlik. En dan, toe kom ek eendag agter, maar my hakke is sag. Ek het nog nooit in my lewe sagte hakke gehad nie. Skielik het ek sagte hakke. En wat vir my wonderlik was, is nou die dag het ons gegaan vir bloedtoetse, ek en my man, en toe wys die bloedtoetse dat my nierfunksies verbeter het, en met my man het hulle sy tiroïedmedikasie gehalveer. Julle, dis groot. So dit is my so exciting. Mense sit nou eintlik en wag om te hoor wat alles net verder gaan gebeur. So dit was vir my baie Maar ek wil dit graag oopgooi hierso vir enige iemand wat vir ons gaan verder vertel van hulle resultate. Al wat jy hoef te doen is unmute net en vertel vir ons. Ek kan nie wag om te hoor nie. Dankie Essie. Hi julle. Ja nee, as dit Afrikaans is, dan is ek bereid om te getuig. Die Engels maak my heeltemal skaam. Ek is so jaar en 2 maande op die produkte, het ook maar 4 maande na dit geluister en gedink is die grootste tjol. En toe besluit ek en my man gaan dit probeer. Ons eerste rede is maar omdat beide ons ouers het Alzheimer gehad en ons wil daai helderheid van verstand hê. Ek moet sê my verstand het baie vinnig kon ek dit agterkom, maar my eerste ware resultate is binne 4 dae het my blaas baie sterker geword. So dit was vir my, dit was maar vir my gegee dat ek 2 keer 'n nag moet opstaan om badkamer toe te gaan en binne 4 dae het dit dadelik gestop en ek slaap deur, behalwe natuurlik as my man my so wakker snork, maar vir my liggaam se ontwil slaap ek deur. En dan, ek het al die jare artritis en ek ken pyn, dit is nou maar 'n ding. En ek is 30 jaar op anti-inflammatoriese middels. Ek het op 42 my eerste knievervanging gehad, 'n tweede een gehad. Ek het al 18 skroewe in my voet en my hand 'n vervanging gehad, so ek het baie spaarparte in my lyf waaroor ek nie trots is nie. Maar ek kon nou na 30 jaar my anti-inflammatoriese middels stop. Voorheen, as ek dit nie 8 uur gedrink het nie, is my lyf 10 uur stokstyf. En ek is baie trots en dankbaar om te sê, ek kan regtig sonder dit klaarkom. Ek moet ook sê dat ek tot my groot skaamte uit plakkers uitgehardloop het so rukkie terug en binne die tweede dag het ek weer pyn gehad. So ek is 99,9% van die tyd totaal pynvry op X39 en dit is vir my regtig fantasties. Dan het ek 'n ander siektetoestand, ek kry my slukdarm gaan in spasma, wat 'n baie, baie pynlike ding is wat ek kry en op 'n stadium het dit my lewe beheer en met vrees my lewe beheer, want die pyn het die professor gemeet is gelykstaan aan 'n hartaanval se pyn. So dis regtig, dit kan akuut raak. Ek word sommer blou omdat ek nie kan asem kry omdat die pyn so erg is nie. En op 'n stadium het ek 18 aanvalle omtrent 'n maand gekry. En dit het verminder na 6 en 7 maande. So ek glo dit gaan regtig mettertyd heeltemal weggaan. My lewe het regtig verander. Ek moet sê hierdie is nou waar ek eerlik kan sê, ek begin nou die besigheid doen. Ek wou eers my meentuis verkoop. Ek gesê die oomblik as die geld in my rekening is, ek het behoort aan 'n ander Level marketing besigheid en ek mag nie twee gelyk doen nie, maar ek sê die oomblik wat dit gebeur, dan commit ek nou en ek het gister my geld gekry. So ek is nie afhanklik meer van 'n ander salaris nie. So nou gaan ek ook LifeWave voluit hardloop, want dit het my lewe verander en ek kan net nie stil bly nie. Dit verander net lewens. So ja, dankie, dis my getuienis. Esme, wil jy nie gou vir hulle vertel van jou man se sonallergie nie? Okay. My man, ek is eintlik baie dankbaar as 'n dokter, en dokter is die mees skeptiese mense, maar hy het saam met my dit begin gebruik en hy was woedend vir my, want binne 'n dag het sy sonallergie uitgeslaan. So hy kry sonallergie as hy net 2 ure in die son is, al kry net sy hande son, dan slaan sy hele lyf uit. Dit is amper soos waterpokkies en dan juk dit verskriklik. So ons gaan see toe en hy sit in die strandhuis. Hy kan regtig nie in die son kom nie, hy kan dit nie geniet nie. En as hy uitgaan, lyk hy soos 'n ou rosmannetjie. Hy is toe van kop tot tone bedek, darm met swart goed en tot handskoene, en dan kan hy uitgaan see toe en vinnig terugkom. En ons praat van detox, so as jy baie keer op X39 gaan, dan kry jy daai ding wat jou pla meer as dis 'n fisiese bewys dit werk daar. So hy het toe vir 4 dae met erge sonallergie uitgeslaan en was baie kwaad vir my, en ek het net vir hom gesê, dis 'n fisiese bewys, daar word gewerk nou daar. En hy is totaal vry van dit, hy was nou weer by die see, en selfs as hy gaan beeste brand, verbrand hy, en hy kom terug en hy slaan nie met sonallergie uit nie. So daarvoor is ons baie dankbaar. Baie, baie dankie, Essie. Ja. Wie wil vir ons nog vertel? Margaret? Oh, lyk my sy is besig. Ja. Wel, ek weet nou nie wat is die Afrikaans vir degenerative macular disease nie. Dis 'n oogsiekte wat kom met ouderdom. So, omdat ek nou ouer word, ek is nou amper 70, het ek nou begin agterkom, my oë is nie meer wat dit was nie. En ek het die een dag 'n skok gekry, 'n kliënt van my het oor die pad geloop en ek het haar nie herken nie. En dit was iemand wat ek mee baie te doen gehad het. So dit het vir my laat besef, kyk, nou moet jy iets daaromtrent doen. So ek het die oogspesialis gaan sien en sy het toe nou vir my gesê van dat ek nou degenerative macular disease het. So, lang storie kort te maak, my man het toe nou ingetree en hy is nou my chauffeur en my kinders het vir my groot skerm gekry, dis hoekom julle sal sien, ek kyk soms nog op die skerm en my font vergroot en so aan. Maar ja, verlede jaar het Amanda toe nou vir my 'n videoetjie gestuur van 'n vrou wat ook dieselfde gehad het en toe dog ek nee. Jy weet, as 'n mens desperaat is, dan doen jy wat jy moet doen om daai plakker in die hande te kry. En ek het net gesê, maak nie saak wat nie, maar ek gaan daai plakkers op my kry. En ek sê nou vir mense, ek sal nie sonder 'n plakker weer loop nie. Want vandat ek het begine gebruik het, die eerste paar maande was daar nie groot verskil met my oë nie. Maar ek meen, ek het nie meer brandende voete nie. Ek het my cholesterol het gestabiliseer. Nie my cholesterol, my low blood pressure, my lae bloeddruk het gestabiliseer. Ja, selfs my wenkbroue groei nou weer en ek moet hulle nou weer pluk. Ja, wat was daar nog? En ek het meer energie en ek is nie meer so, ja, ek kan beter dink, my bedenk het verbeter. So na 3 maande, toe begin ek die verskil sien. As ek op my computer kyk, dan sien ek, o, hierdie font van 15 is nou 'n bietjie groot. En ek stel hom af en stel hom af, naderhand het ek hom afgestel na 10 toe, toe besef ek, hier's iets besig om te gebeur. En my man het toe nog gesê, nee, maar dis reg, dan moet jy kan begin motor bestuur. En ek sê, ja, maar ek kan fyn sien. En voorverlede week, het ek my eerste oog nou weer laat doen by die spesialis en sy sê, daar's groot verbetering. So ek kyk uit na dit, dat ek nie meer hoef die inspuitings te kry nie. So my boodskap aan julle is: kry daai plakker op julle liggame. Maak nie saak wat julle doen nie. Hoe is die een persoon gesê, Amanda? Beg, steal or borrow. Beg, steal or borrow of fast. Ja, whatever. Just get it onto you. Hoorie Margaret, ek weet Esmeralda is baie baie lief vir diere en honde. Wil nie gou vertel wat met jou hond gebeur het nie? Oh, met Muppet. Muppet. Kyk, ek haal die plakker af in die aand en dan sit my man hom op. My man het ook groot getuienisse. Hy is een van daai one day miracles. En dan is Trevor hom nou klaar gebruik het. Dan gaan dit nou op Muppet. Nou Muppet is nou al 'n ou hond en hy het nou sulke groot growths gehad op sy liggaam. Al hy growths is gone. En hy het gesukkel om hom met die trappe op te klim. Nou hardloop hy hierdie trappe op. So ek kan dit ook net sê, ja, wonderlik, wonderlike getuienis daar. Wonderlik, wonderlik. Nou ja, as mens nie opgewonde is na al hierdie stories nie, dan weet ek nou nie. Nou ja, kom ek gaan voortgaan, 'n bietjie vir julle vertel verder van die firma. So toe ek is net gegaan doen wat ons moet doen aan die kant. Ons nou. Dag is nou weer, lyk my een van daai daar. Okay, net sien. Ja. Goed. So as jy op hierdie aanbieding vandag is, wil ek vir jou vra, wat is jou grootste prioriteit en jou behoefte en wat jy miskien wil verander in jou lewe? Iets van jou gesin en jou familie, jou tyd, vryheid, meer vryheid hê vir verskeie dinge, finansiële vryheid, meer sekuriteit in die lewe. Wil jy dalk reis? Soek jy beter gesondheid, minder skuld of geen skuld? Kom ons kyk bietjie wat kan LifeWave doen. So toe ek begin het, was ek, soos ek sê, baie krities en nie geglo daaraan nie en ek was bang as 'n scam. So ek het nou baie goed gekyk om te sien wie is hierdie firma nou eintlik en wat is hierdie nonsens waarvan hulle my vertel. Maar dit was my amazing om agter te kom dat hierdie firma is toe alreeds 20 jaar oud. Doen sake in meer as 75 lande. Ek dink is al 85 lande. En dis 'n unieke produk in die mark met dit wat Doria vir ons vertel het van die patente. Die X39 patente, patent is gewoonlik 20 jaar. Die X39 patent het ons nog 15 jaar van oor, waar daar absoluut geen kompetisie in die mark is nie. Niemand anders kan dit bemark nie, niemand anders weet hoe dit werk nie. So dit gee vir ons regtig 'n unieke plek in die mark, wat gewoonlik wat gebeur met meeste ander produkte, jy kan die beste produk in die wêreld hê. Probleem is, as die finansies begin druk, dan gaan mense vir 'n goedkoper produk. Dis nie so goeie produk nie, maar mense gaan vir 'n goedkoper produk. In hierdie geval is daar geen ander opsie. Ons is die enigste mense wat hierdie fantastiese produk kan bemark. Kyk 'n bietjie hierdie, kan julle hoor? Ek is besig om gras te sny by my. So kyk bietjie nou hoe die omset gegroei het. In 2021 was dit nog 'n $20 miljoen firma gewees, maar toe kom in 2019, einde 2019, het die X39 op die mark gekom. So vorige 20 jaar was die ander plakkers daar, maar toe die X39 op die mark kom, toe het alles verander, want hierdie produk werk net absoluut. So kyk hoe dit gegroei in 2022 na 320 miljoen, toe 430 miljoen, toe 600 miljoen, en die vooruitskouing vir 2025 is $1 biljoen omset. Dit is net ongelooflik. So hier kan jy nou kyk, daar's 'n firma, businessforhome.org, en wat honderde ander netwerkbemarking en direct selling association bemarking firmas ondersoek, en ons is vir die tweede jaar in 'n ry gekies as die nommer 1 momentum maatskappy in netwerkbemarking. Jy kan kyk hierso, 2019 51 miljoen na 2024 420 miljoen, 3000% groei tussen 2018 en 2024. En jy kan sien ook hierso, Oktober 2023 Business for Home, dat ook vir LifeWave 'n gesochte AAA+ gradering toegeken vir beide 2023 en 2024. En dit wys net dat ons onder die top 5 maatskappye is in die wêreld wat deur Business for Home geëvalueer is. So dit is regtig fantasties. Maar hier wil ek nou 'n bietjie spog. Kyk hierso, 2020, 23 en 24 het ons ook die Direct Selling News Bravo Growth Award gekry. Ons het so pas verlede week is hy weer toegeken gewees vir 2024 en hier zijn ontvang deur LifeWave se president Meredith Burkage. En kyk net hoe oulik is hierdie. David Schmidt het hier 'n ander eredoktersgraad gekry by die International Hall of Fame Inventors. omdat hy 200 patente alreeds geregistreer is. So ek dink dit is regtig iets om op trots te wees. OK, so jy kyk dalk na hiernatoe en na hierdie opsies en jy kyk en jy sê, ek stel belang, waar gaan ek nou heen? So die eerste aankoopopsie wat jy kan hê, is jy kan 'n kliënt wees en jy gaan dan die kleinhandelprys betaal. Kom ons praat nou maar net van die X39, gewoonlik is hy $149 'n maand. Maar as die slimmer opsie, dink ek, is om 'n voorkeurkliënt te word waar jy die fabrieksprys gaan betaal van net $100 en dan gaan jy 'n vaste maandelikse bestelling opstel en jy gaan geen registrasiefooi betaal nie. Elke 3 maande gaan jy geskenke kry. Of die opsie wat ons baie van hou, is om 'n handelsvernoot te word, 'n brandpartner, waar jy ook altyd teen die fabrieksprys sal betaal en jy gaan dan 'n jaarlikse registrasie een keer betaal van $25, geen maandelikse verpligtinge nie en dit is wanneer jy dan ook van die besigheidsgeleentheid kan gebruik maak. So kom ons kyk net na die verskillende aansluitingspakkette net baie vinnig. Dit is waar jy nou op groot maat kan koop en dan geen aansluitingsfooi betaal nie. So die eerste een is jou core opsie, is waar jy 3 sleeves koeverte van die X39 gaan koop. Onthou, daar's 30 plakkers in 'n koevert en in plaas van $100 gaan jy dan betaal $295 vir 3 van hulle, so is 'n bietjie goedkoper, maar daar's geen aansluitingsfooi nie. Die volgende opsie wat nou goedkoper uitwerk, gaan jy vir 6 X39s gaan jy net $535 betaal en as jy entrepreneur is of jy het 'n groot familie, $1750, maar dan kry jy 20 van die X39s. Wat lekker is van hierdie opsies, is jy kan mix and match. So jy kan een van jou X39s ruil vir 2 van die ander sekondêre plakkers, soos die Ion wat vir inflammasie werk of die Icewave wat met pyn werk. Maar die persoon wat jou genooi het hiernatoe sal vir jou mooi kan verduidelik wat is die beste opsie, want jy gaan begin met die opsie wat vir jou die beste werk. Ek kon net met een X39 begin en ek moes nog geld leen om dit ook te doen. En selfs met my tweede, toe ek ge-upgrade het na die core opsie toe, het ek geld geleen om te doen, maar het was die beste geld wat ek nog geleen het in my lewe, want dit het my lewe heeltemal verander. So, kom ons kyk, as jy sou wou gebruik maak van die besigheidsgeleentheid, daar's 5 verskillende maniere waarmee jy 'n inkomste kan verdien. Ons gaan nie in detail gaan nie, dit is nie die doel van hierdie pakket nie, ag, van hierdie aanbieding nie, maar dis net om vir jou te wys wat daar is. En soos jy kan sien met daai mooi sakkies wat daar is, word jy in dollars betaal per week. So, almal kla altyd oor die rand, dollar wisselkoers, maar vir ons is dit baie goed. So, nou die eerste manier is, jy kan met kleinhandel, jy gaan die oomblik as jy registreer, gaan jy jou eie aanlyn winkel kry, mense kan direk by jou koop, jy hoef nooit enige produkte aan te hou nie, jy dra nie enige voorraad nie. Die tweede een is met aantekenbonusse, wanneer jy nuwe lede inbring, wat met 'n aansluitingspakket begin, en ek het net gister mooi besef eintlik, julle weet, as mens in 'n multilevel network marketing besigheid is, daardie firma betaal nie enige advertensiefooie. Hulle adverteer nie op televisie nie, hulle adverteer nie in tydskrifte nie. Ons is hulle advertensies. Ons vat die produk na die mense toe en dit is waarvoor ons dan hierdie aantekenbonusse betaal word. In plaas van dat hulle advertensiefooie betaal, betaal hulle ons eerder. Dan is daar siklusbonusse en dit is waar jy nou mense in jou span het en soos wat mense meer bestel en hulle mense in die span inbring, word jy siklusbonusse betaal. Ons sal dit later vir julle verduidelik. En dan is daar matching cycle bonuses. Dit is wanneer jy die mense in jou span help om suksesvol te word en jy word dan beloon daarvoor. En dan is daar natuurlik al die inisiatiewe waar jy reise en belonings en pryse kry. So die vergoedingsplan is werk vreeslik eenvoudig, is 'n vreeslike groot naam. Hulle noem dit in die binary, wat maar net beteken daar's binary beteken 2, beteken maar net daar's 2 bene, 'n linkerbeen en 'n regterbeen, linkerspan, regterspan. Jy staan in die middel en jy, soos wat mense, jy mense die geleentheid gee om in die span in te kom, of dit is vir om die afslag geleentheid te gebruik en of dit is om die besigheidsgeleentheid te gebruik, jy gaan net een links, een regs, een links, een regs, so maklik soos dit is. En vir jou om dan te registreer, ons wil graag hê almal moet 'n bestuurder word, 'n spanbestuurder, beteken dat jy 4 mense in jou span inbring en dit maak dan die hele vergoedingspakket vir jou oop en het jy nie meer beperkings nie. So, die persoon wat jou genooi het hiernatoe gaan jou verduidelik hoe werk dit. Ons gaan nie nou in detail daaraan gaan nie, maar dit is regtig 'n fantastiese besigheids- en vergoedingsplan. So, Doria het vir ons vertel van die website thisisinfo.com, waar jy alles kan hoor van die produkte. Daar is onderhoude met dokters, daar is die kliniese toetse, daar is daar getuienisse wat meer getuienisse waarna jy kan kyk. Maar dan as jy besluit om in die besigheid in te kom, is daar dan ook 'n webwerf, dis is dit team.com, wat vir jou alles gaan vertel hoe om die besigheid te doen. Maar dit is so wonderlik dat jy het al die ondersteuning wat jy nodig het, gaan jy kry. Dis my so lekker om te sien in hierdie hoe ons in 'n span saamwerk en almal help mekaar, want almal wen deur iemand anders te help. Maar op hierdie webwerf gaan vir jou dan ook leer hoe om met mense te praat, maar dit is so maklik. Al wat jy hoef te doen, jy plak die plakker agter op jou nek, jy kry 'n resultaat en jy nooi mense na hierdie Zoom aanbiedings toe en dit is hoe maklik dit is om die besigheid te doen. So David Schmidt is 'n verskriklike nederige man en hy sê die mooiste ding, hy sê jy het 'n ongelooflike geleentheid voor jou vandag en dit is die geleentheid om die genesingskrag van lig te bring aan die mense rondom jou. Ons het 'n geleentheid om mense se lewens te verander en dit is 'n groot voorreg wat ons het. So nou is die tyd wat jy het om 'n besluit te maak en my vraag is vir jou, is jy ernstig oor jou drome? Ek wil vir jou sê daar is hoop vir jou toekoms. Begin met X39 en jou hele lewe sal verander. So kontak nou die persoon wat jou genooi het wat jy na hierdie aanbieding toe en daardie persoon sal vir jou help om te weet wat om te doen, wat is die volgende stap vorentoe en enige vrae wat jy het, kan jy vra, maar ek gaan gou-gou die recording nou stop. Ek wil net eerstens vir Doria sê baie dankie vir jou uitstekende aanbieding. Dankie vir elkeen wat 'n getuienis gelewer het hier. Dankie vir elkeen wat hier was as 'n gas en ons gaan die recording nou stop en dan gaan ons 'n tyd hê waar jy lekker gemaklik in 'n informele setup vir mense kan vra en ons is hier vir so lank soos wat jy wil vra. Baie dankie aan almal.